Nou vriende, goeiemôre, ons is deurnig dankbaar dat ons vanmôre weer kan saam wees. Ek vertrou dat u 'n goeie nag se rus gehad het. Ek weet, sommige aande is moeiliker as ander. Sommige tye het 'n mens deur die aand pyne en siekte en daar is dinge wat gebeur in en om jou in die omgewing en dit maak jou wakker. En ons almal staan nie elke môre op vars verkook en nuut en reg vir die dag nie, maar die gebed van my hart is dat die nodige rus wat u en ek kon gekry het en gehad het, dat dit vir ons genoegsaam sal wees en dat ons ook dankbaar sal wees daarvoor en hierdie dag tegemoet sal gaan in die naam van die Here met die gebed dat die Here u sal seën en dat die Here u sal gebruik in sy diens tot sy eer. Onthou net een ding, dit beteken nie dat alles altyd 'n seepglad moet verloop voor ons bruikbaar vir die Here kan wees nie. Maar om vir die Here bruikbaar te wees te midde van en in moeilike omstandighede, dit bring eer op sy wonderlike naam. Nou vriende, ek gaan vanmôre 'n bietjie met u praat. Ons gaan vanmôre nog kyk na die gemeente Efese. Ek het gedink ons sal aangaan na die volgende gemeente, maar terwille van 'n vraag wat ek dikwels kry en vrae wat van tyd tot tyd aan my gevra word, wil ek net so 'n bietjie stil staan by die gedagte, hoe kan ek weet of ek my eerste liefde verlaat het? Mense vra vir my dikwels, Gerard, of van tyd tot tyd vra mense my, Gerard, nou hoe weet ek of ek my eerste liefde verlaat het? Julle praat oor dat die gemeente in Efese hulle eerste liefde verlaat het. Wat beteken dit en wat bedoel ons daarby en kan ons 'n bietjie meer uitbrei daarop neem? Gaan ek poog om dit te doen? En gaan ek vanmôre 'n bietjie kyk na 'n paar gedagtes. Hoe kan ek weet of ek my eerste liefde verlaat het? En dan glo ek ons sal môre kan aangaan met die volgende gemeente om dan ook die wonderlike boodskap daarin raak te sien. Nou vriende, hoe kan ek weet of ek my eerste liefde verlaat het? Die eerste gedagte deur misplaaste prioriteite. As ons nou kyk na hierdie lys, is dit nie 'n volledige lys nie. Dis 'n lys wat saamgestel is deur predikante, ouens wat hierdie waarheid ondersoek het en ek dink ook oor jare met gemeentes gedeel het en met mense gekommunikeer het en kan ek assosieer met hierdie lys, want u sien baie van hierdie goed is in my lewe teenwoordig, is in u lewe teenwoordig en kom ons val weg deur die eerste saak aan te spreek. Hoe kan ek weet of ek my eerste liefde verlaat het? Deur misplaaste prioriteite. Met ander woorde, die Here is nie meer so belangrik vir my soos hy was die dag toe ek tot bekering gekom het nie. Ons almal word geestelik volwasse, ek weet dit. Ons almal begin die pad met die Here stap en ons lees sy woord meer en ons doen meer kennis op vanuit sy woord. Maar vriende, dit beteken nie dat ons minder tyd met die Here kan spandeer of dat hy nou op die agtersitplek in aanhalingstekens vir my geestelike kar moet sit en ek maar die stuurwiel oorvat en maar my eie lewe bestuur nie. Glad nie. Die hele gedagte as dinge vir my belangriker raak as die Here, dan moet dit 'n rooi lig wees wat afgaan dat ek besig is om my eerste liefde te verlaat. Vriende, as my foon vir my belangriker is, as my Facebook bladsy vir my belangriker is, as my sport vir my belangriker is, as my werk vir my belangriker is, my vrou, my kinders, noem dit, as dit vir my belangriker raak as die Here, is dit rooi lig, want ek is besig om my eerste liefde te verlaat. U sien, vanuit Christus en vanuit hierdie bron van liefde, die Here Jesus self, spruit al hierdie dinge voort. Ek doen alles van harte asof vir die Here en nie vir mense nie, omdat ek hom lief het, omdat hy my eerste lief gehad het. So, kyk na jou prioriteite. Die tweede ding, vriende, hoe kan ek weet of ek my eerste liefde verlaat het? Ek raakte familier met heilige sake. Ek het onlangs vir my gesin in huisgodsdiens gesê, ons lees oor die kruisiging en ons bid en ons gaan elkeen ons eie rigting slaan ons in en ons dink nie aan die kruisiging nie. Ons dink nie meer aan wat het die Here werklik vir my gedoen nie. Dis asof ons bolangs lees oor gedeeltes en ons pyns nie meer daaroor nie. Die diepte daarvan tref nie meer my hart nie. Baie keer praat ons oor die dinge van die Here so ligtelik, so bolangs en baie keer so grappenderwys. Ek pleit by u. Maak seker dat u hierdie saak voor die Here sal neerlê en vir die Here sal vra, Here, raak ek nie te familier met u heilige sake nie. Onthou, toe u tot bekering gekom het, hoe heilig God se woord vir u was. Hoe hoë prioriteit het u daarop geplaas om dit te lees en geglo en ter harte geneem. Volgende een wat ek wil noem is, vriende, daar is 'n gebrek aan konstante en gereelde tye in gebed. Ons kan praat van luiheid. Ons almal sukkel met luiheid. Ons almal stoei met hierdie tye waar ons eerder bietjie sal slaap en slymer en handjies vashou in plaas van om te bid. Dis is 'n rooi lig wat afgaan en is 'n teken dat ek my eerste liefde begin verlaat. As ek te lui is om te bid en met my hemelse Vader te praat deur sy seun Jesus Christus in die kragvolle werking van die Heilige Gees. 'n Volgende gedagte, daar is 'n gebrek aan konstante en gereelde tye met God se woord. Vriende, nie net die lees daarvan nie, maar ook die bepeinsing daarvan, om regtig te dink oor wat het ek werklik gelees. Dis alles rooi ligte om vir my te sê ek is besig om my eerste liefde te verlaat. Baie keer sal mense die Bybel lees en as jy hulle 'n halfuur later vra, wat het jy gelees, dan weet hulle nie.
Vriende, dis alles 'n rooi lig dat ek my eerste liefde verlaat het. Daarom kry jy mense wat geweldig baie doen vir die Here en vir sy werk. Ag, hulle is betrokke by organisasies, en hulle is betrokke by barmhartigheidsdienste, en hulle is betrokke by ouertehuise en by kinderhuise en by allerlei dinge, maar self is hulle nie by die Here nie. Hulle hoor nie self uit die woord wat hy vir hulle sê nie. En hulle leef nie in heilige nederigheid, omdat die waarheid van die woord hulle harte versag het nie. 'n Volgende gedagte, hoe kan ek weet of ek my eerste liefde verlaat het? Sonde is nie meer sonde vir my soos eens nie. Ek is meer verdraagsaam teenoor sonde. En hier praat ek nou nie van smaak my, raak my, roer my nie aan nie. Nonsens soos 'n lambroek dra en gremering en 'n oorbelletjie dra of sulke goedjies vir vrouens en al hierdie goed waarmee ek groot geword het, wat eintlik maar net, soos Paulus sê, maar net 'n saak is wat jou vermoei en jou aandag wegtrek van die Here Jesus. Ek praat van sonde. Vriende, waar ons lynreg teenoor God se woord oortree. Miskien beskerm ons leuns, waar ons vroeër jare gedeel het daarmee. Miskien is ons laks en lui om na die huis van die Here te gaan en ons verdedig onsself en ons verskoon onsself met allerhande verskonings. Miskien is ek besig om na goed te kyk waarna ek nie moet kyk nie, en ek verskoon myself en sê, ag, die Here sal verstaan, dis maar die tyd waarin ons lewe. Miskien is daar woede en aggressie in my hart, miskien kwaad praat, miskien is ek besig om in die gemeente, miskien die een te bespreek met die ander een, ek is besig om tweespalk te verwerk. En vroeër jare was dit nie so nie, maar nou is dit so. Dan vra ek vir jou dat jy sal stop in jou spore, sien dit as 'n rooi lig, want sonde bly sonde. Die Here maak nie aanpassing soos die jare aangaan nie. Sonde bly sonde. 'n Volgende gedagte, hoe kan ek weet of ek my eerste liefde verlaat het? God se woord raak my intellek aan, maar nie meer my geestelike hart of my emosie nie. Met ander woorde, ek doen nie meer wat die Here vir my sê nie. Die Here sê in Lukas 6:46, waarom noem julle my Here, Here, en julle doen nie wat ek sê nie? Baie mense kan intellektueel met jou redeneer oor die waarheid van die woord, en as jy later hoor hoe hulle lewe, hoe hulle verhoudings met ander mense is, en hoe hulle by die werk optree, en hoe hulle in die gemeenskap optree, dan slaan jou hande saam en dink jy vir jouself, kan dit wees dat hierdie heilige mense by die gemeente so optree? As jy kyk hoe tree man en vrou teenoor mekaar op, en tog staan hulle bekend as hierdie superheiliges, dan blyk dit by jou. Moenie dat die woord in jou kop vasslaan en jy kennis opdoen en dit raak nie jou hart nie. Ek onthou in ons eie gemeente hoe vrouens Sondag by die kerk gepraat het. Hulle het hierdie week van MacArthur geluister en van Woody Buckham, en hulle het boodskappe geluister van R.C. Sproul en van Paul Washer, en hulle het so gepraat, en tot op my vrou op 'n stadium vir hulle gesê het, wanneer begin julle doen wat hierdie boodskappe sê? Want as jy kyk hoe hulle geleef het, en hoe hulle opgetree het teenoor hulle mans en hulle kinders en ander mense, en hoe hulle altyd krities gestaan het teenoor almal se geestelike lewens behalwe hulle eie, dan besef jy, hulle is ver van God se eerste liefde wat hy miskien in hulle hart uitgestort het. En hulle het op hierdie punt gekom van 'n kritiese gees, en dis 'n rooi lig wat ek het my eerste liefde verlaat, want luister, die woord werk eers met my hart. Die woord bring eers 'n nederigheid in my siel, en dan sal ek met liefde en nederigheid na die volgende een uitreik. Volgende een, ek is 'n swak rentmeester van die dinge wat God aan my toevertrou. Met ander woorde, my geld is my eie, my tyd is my eie, die lewe gaan oor my, 'n lewe van self-entitlement. Dis alles 'n teken van dat ek my eerste liefde verlaat het, want u sien, as ek uitverkoop is aan die Here, en hy is die koning van my hart en lewe, behoort alles aan hom. En dan is ek, vriende, oorgretig om te doen wat die Here vir my vra, en te gee wat die Here toekom, en selfs nog meer. Daar's nie selfsug in my lewe nie, maar 'n lewe van neem my lewe, laat dit Heer u gewy wees meer en meer. 'n Laaste ou gedagtetjie. Ek besef dikwels, ek is nie reg met God nie, en maak dan leë beloftes om my verhouding te herstel, maar ek kom nooit so ver nie. Ag vriende, ons almal staan skuldig, dat ons dikwels sien wat is fout in ons lewe, maar ons is nie aktief in die verandering in ons lewens nie, die veranderingsproses nie. Dit help nie, ons sien die sonde, en ons sien die agteruitgang, en dat ons eerste liefde verlaat, en ons doen niks omtrent dit nie. Hoor wat die wekroep is vir hierdie gemeente. Openbaring 2 vers 5, onthou dan waarvandaan jy uitgeval het, en bekeer jou en doen die eerste werke. Anders kom ek gou na jou toe, en sal jy kandelaar van sy plek verwyder, as jy jou nie bekeer nie. Al wat die Here vir ons vra is onthou hoe jy geleef het aan die begin. Kyk hoe jy uitgeval het, in verskillende aspekte en areas van jou lewe, en dan draai net om, bekeer jou, en doen weer die eerste werke.
Eenvoudig, vriende, laat ons prioriteite net verander, dat die Here weer eerste plek inneem, en dat die res volg. Mag die Here ons genade gee, ons sal môre aangaan met die volgende gemeente, mag die Here ons wysheid gee, as ons môre by Smyrna gaan stilstaan, 'n gemeente wat deur geweldige armoede en verdrukking gegaan het. Maar ag vriende, mag hierdie boodskap van die eerste liefde ons motiveer, om te sê, Here, my allerbeste vir U, my allerhoogste. Groete vir U, mooi dag hier verder dra.